Goeiemôre geliefde en Gemeerspark en welkom by vanoggend se inleiding vir 'n skattegese. Ons gaan vanoggend kyk na Handelinge 1 waar die skrywer ons vertel van Jesus se hemelvaart. Toe Jesus se disippels vir hom gevra het of dit nou die tyd is dat hy weer die koninkryk van Israel gaan oprig, het hy hulle geantwoord met die woorde: "Dit is nie vir julle om die tyd en omstandighede te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria, en tot in die uithoeke van die wêreld." Nadat Jesus hierdie gesê het, het God hom laat opvaar na die hemel, en die wolke het hom weggesteek. Terwyl hulle na die hemel kyk, staan daar eweskielik twee mans met wit klere tussen hulle. Die mans vra toe vir hulle: "Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom, soos julle hom na die hemel toe sien opgaan."